Goeiedag inwoners. Wat 'n ongelooflike voorreg het ons vandag om te kuier in Melkbos. Maar ons kuier nie by enige plek nie. Ons kuier vandag by Melkbos to Morocco. Wat 'n ongelooflike plek. En ons gesels met die pragtige Britney. Britney. Baie welkom, Britney. Baie dankie en baie welkom aan julle. Dit is 'n ongelooflike winkel wat julle hier het. Baie baie dankie. As jy hier instap, word jy gegroet met net die mooiste produkte nie, maar die reuk is dit soos iets uit die hemel uit, né? Dit ruik verskriklik lekker. Sê gou vir my, hoe lank is die winkel al in bestaan? So hierdie winkel bestaan vir 12 jaar nou. Vir 12 jaar. En hoe lank is jy al deel van die familie? Vir 5 jaar. Vir 5 jaar. En ek sien jy werk baie lekker hier, want jy is vreeslik vriendelik. Ja, baie dankie. Vertel vir my, julle het 'n ongelooflike groot verskeidenheid van klere, het ek nou al gesien, accessories, serpe, parfuum, juwele. Wat is alles hier by julle? Soos hierdie is 'n boetiekie, ons het die boetiekie en dan voor het ons 'n gift shop. So aan die boetiek is dit local klere wat ons aankoop. Maak net 'n voorbeeld, soos as 'n customer aankom en 'n customer soek hierdie. Ons het net 4 van elk. Small, medium, large, extra large. Ons doen net die print oor het, dis hoekom ons klere, dat die mense sê ons klere is. Ja, dis one of a kind. Ja, dis one of a kind. Ja, so as 'n small uit is, as hy uit. Ons gaan nie weer ook kry nie. Kom ek wys dit gou vir die mense, want ek het gekyk na die. Kyk hoe mooi is hierdie. Is dit nie beautiful nie? Kyk net hier. Dit is regtig, dis ongelooflik mooi, stylvol en soos sy sê, jy gaan nou nie by 'n funksie opdaag en dan's 4 nou daar met dieselfde trui nie, nê? Ja, dis die waarheid, ja. Dit is regtig baie mooi. Sê vir my, die produkte wat julle aanhou, van waar af word dit gesource? Soos ek gesê het, hier in die boetiek is dit local made. Binne in die gift shop het ons nou verskillende mense wat produkte miskien bring, dan sal Wayne die eienaar kyk na die produk en dan sal hy sê dat is reg vir die winkel of So dit word gekeur. So hier gaan nie enige ding wees nie. Die goeder wat hier uitgestal word vir julle om te koop, is goed wat regtig deurgekyk is en hulle kyk dat hulle die regte produk vir hulle kliënte bied. En wat lekker is, dis local. Dis Julle local. ondersteun die local mense en dit is baie besonder vir ons ekonomie en vir Suid-Afrika, want local is lekker. Ja, local is lekker. Dis lekker. Nou ons gaan vir julle wys, ons gaan julle deur hierdie pragtige plek wys. Kyk na al hierdie mooi goeders wat hulle het vir julle om te koop en ek hoop dat ons julle vinnig hier gaan sien. Sê vir my, wat is julle ure wat julle oop is en wat is julle fisiese adres? Ons werk van Maandag tot Vrydag 9:30 till 5. En van Saterdag 9:30 till 3, Sondag is ons toe. Okay, dan rus julle. Ja, dan rus ons. Dis reg, want ek gaan nou vir jou sê, as al die mense die mooi goed sien, gaan julle besig wees. Dis pragtig goed. Nou baie, baie dankie vir julle tyd. Baie, baie dankie. Dit was heerlik om by julle te kuier vandag. Maak seker as julle in Melkbos is, kom maak 'n draai, jy gaan definitief nie spyt wees nie. En vir die manne wat julle vroue wil bederf, bring hulle hiernatoe. As amper Moedersdag, nie? Dis amper Moedersdag. So kom maak 'n draai hier. Jou vrou gaan baie van jou hou as jy uitstap. As hy. Nou ja, die vreeslik dankie vir vandag. Baie Het was so dankie. lekker by julle, Baie, hoor. baie dankie. Dis hy. Mooi loop.